Geliefdes broers en susters, ek groet u in die naam van Jesus Christus, steeds die koning van die kerk, die Here van alle Here. Ons is besig nou om 'n baie kritieke tyd in ons land tegemoet te gaan, wat betref die COVID-19 pandemie. Alle aanduidings en die voorspellings, projeksies is dat ons nou na die piek van die pandemie hier in Suid-Afrika gaan. Veral hier in die Weskaap. Ons is bewus daarvan dat die Weskaap steeds die epicenter is in terme van die getal infeksies. 50% van die infeksies kom in die Weskaap voor. 72% van die sterftes as gevolg van COVID is in die Weskaap. Daarom kan ons nie anders as om versigtig te wees nie. Kom ons leun eerder na die kant van oorversigtigheid as om roekeloos te lewe. En dit was nogal opvallend dat baie mense se houding verander het toe ons na vlak 3 beweeg, so asof dit nou free for all is, so asof daar nie 'n virus bestaan nie. En daarom moet ons veral as Christene en verantwoordelike burgers van die land moet ons besef, ons moet te alle tye verantwoordelik optree. Ek wil tog sê dat om positief te wees, COVID positief te wees, is nie 'n doodsvonnis nie. Dis ook nie 'n sonde, u word nie gestraf as u die virus opdoen nie. En daarom moet die kerk baie sterk standpunt inneem teen stigmatisering, dat ons nie ander mense sal behandel asof hulle spreekwoordelik melaats is nie. Dit kan met enige van ons gebeur. Daarom kon ons ook in ons eie geleedere mense begelei en ondersteun wat COVID positief was. En deur die genade van die Here is hulle deur die periode en is hulle nou getuies van die feit dat dit nie 'n doodsvonnis is nie, dat ons op die Here vertrou, dat ons nie uit vrees leef nie, maar wel in vertroue op die Here. Maar ek het vanaand 'n kers opgesteek om juist te dink aan diegene wat 'n familielid, 'n kollega, 'n vriend aan die dood afgestaan het as gevolg van COVID. Die kers is ook vir diegene wat iemand verloor het, nie noodwendig as gevolg van COVID nie. Want ons weet dis verskriklik spanningvolle tye, al die regulasies, die besluite wat geneem moet word oor die begrafnis, maar selfs voor die persoon sterf, weet ons kan nie mense besoek in die hospitaal nie, wat net die spanning verhoog. Dat is ook diegene wat iemand in 'n tehuis het, wat nie vir hulle kan besoek nie. Ons steek kers aan, soos wat ons ook saam met u dink aan diegene en saam bid vir hulle welstand in hierdie moeilike tye. Ons het intussen ook ons eie plaaslike gemeente se COVID responsspan in die lewe geroep, bestaan uit lidmate wat hulle self aangebied het, wat genomineer is, net omdat hulle gewillig is, maar ook omdat hulle bepaalde expertise het. Ons is dankbaar vir die span onder leiding dan van Leander Skeepers, Leander Skeepers van Wijk E, wat nou die voorsitter is. En ons is besig om te kyk na die veiligheidsplan vir die gemeente, protokolle uit te werk, en alles in plek te kry, wanneer ons begrafnisse het, vir die kantoor wat nou weer oopgestel is, maar ook wanneer ons uiteindelik weer dienste gaan hervat, dat ons alles in plek het, en ons met verantwoordelikheid ook as gemeente hanteer. Ek wil ook net vir u dan vra om voort te gaan, om ook mekaar te ondersteun. Jy weet, is 'n moeilike tyd. Baie mense het hulle werk verloor,
Ons probeer ons bes om mekaar te ondersteun. Ons is dankbaar vir die Here vir die wat voortgegaan het om hulle offers te bring, sodat ons ook mekaar kan ondersteun. U hoef nie alleen u las te dra nie. Ons is geroep om mekaar se laste te dra. Ek bid vir u die seën van die Here toe, wees veilig. Ek dink in besonder aan diegene wat ook in die onderwyssektor wat 'n moeilike tyd beleef. Ook u as ouers wat besluite moet neem rondom u kinders. Ons bid voortdurend, ons bid vir wysheid, ons bid vir onderskeidingsvermoë in hierdie tyd. Maar mag die Here gee dat waar u beweeg, dat u net sal weet, die hand van die Here is oor u. Hy beskerm vir u. Die Here seën.